Hierdie week is Pasella in die kol met die akteur Dan Jacques Meton van Noem my Skolly. Dis iets om op my ding. Hemelbesem loer in by 'n troetelvark met 'n hondelewe. Vicky en Milan Marie kuier tussen die duine. En die singende manne van Diesel sorg vir nagereg. Dis Pasella, Woensdae om 7:30 op SABC 2.